Hierdie is die blikplek in die Vrystaatse kersiewêreld. Ja, hier in die mooie dorpie Ficksburg het Mientjie afgekom op nog 'n suksesvolle entrepreneursprojek wat uit weggooi goed 'n kreatiewe besigheid gebou het. As jy so om jou rond kyk, kan jy sien dat iemand hierdie konsep weggooi goed word mooi goed letterlik opgeneem het. Wat dink julle? Nie baie gemaklik nie, maar kreatief wel. Sandra Netherlands en haar eertydse vennoot Ansie Fourie het in 2005 met die geroes moes begin. Vandag is hier 'n gastehuis, restaurant, kroeg, funksieplek en die werf waar al die blikgoed gemaak en uitgestel word. Lyk my jy's alweer besig met iets kreatief hierso. Ag, weet jy, ek kyk na hierdie mooi blikkies wat soveel karakter het en wat so mooi by mekaar pas en ek dink wat mens daarmee kan doen. Hoekom het jy besluit om jy se besigheid uit blik te begin? Jy, Mientjie, net soos wat hierdie blikkies lyk of hulle bietjie swaar gekry het, het dit begin op 'n stadium in my lewe toe ek ook swaar gekry het, finansieel. Ek glo, dan moet jy kyk wat het jy om jou. Mens moet nie wag vir eendag as iets met my gaan gebeur. Jy moet kyk wat het jy om jou en jy moet daarmee werk. Jy moet ook kyk wat jou talente en jou passie. En dit het net gegroei van klein af tot waar dit nou is. Sandra, jou besigheid het nou al so gegroei dat ander mense ook daarby baat vind. Ja, weet jy, dit is my lekker om te dink dat 'n mens werk skep vir 'n paar mense. En hier by my is 'n paar mense in die werkswinkel wat wonderlike kunstenaars is. Elkeen kan sy eie kreatiwiteit uitleef en geld daarmee verdien. En dan het ons in die werkswinkel afvalstukkies yster, wat klein stukkies is wat ons nie regtig kan gebruik nie. En daarmee het ons nou 'n straatkinderprojek begin. Ons leer hulle om goedjies te maak wat hulle dan verkoop om hulle self te onderhou. Maar Mientjie, ons het nie net mense wat hier baat vind nie, ons het 'n dier ook. En dis Blik oor, ons donkie, wat hier op die werf rondloop. Sandra het 10 mense in diens wat die blikwerk doen. Hulle kry 'n salaris en ook kommissie, want dit, sê Sandra, inspireer hulle tot entrepreneurskap. Al staan die meeste van hul blikkens buite, het niks nog ooit weggeraak nie. As iemand 'n item na ure vat, word daar altyd kontakbesonderhede gelos vir betaling. Kunstenaar Perkins Mafuka werk al 2 jaar hier. Hy wil graag Mientjie se hande ook vuil kry. We're making water lilies from old enamel powders. The first step, you need to get everything you need to put them together. The tools, the powers. Right, let's start making our stuff. So you need to mark it into lily shape. Then take a pair of scissors, you cut into lily shape, you bend them together, then you bring them together with a rivet. Dus word die lelie aan die bord vasgesit met 'n plofklinknaalmasjien. Maar wat as ek nie so een by die huis het nie? You can use a piece of wire, it is strong enough, it can hold. Onder in die bord kom skuim wat die lelie gaan laat dryf. Dit is die soort wat mense in mure se krake gebruik. Anders kan jy polistireen skuim met 'n draadjie vasmaak. Die geheim is dat dit heeltemal gebalanseerd moet wees. Anders gaan jou blom later omval wanneer jy hom in die water sit. Soos genoem is hier ook 'n gastehuis, The Green Acorn. Lekker met dit dat die blikplek so sentraal in Ficksburg geleë is. Net langs aan is 'n restaurant, asook 'n blikkantien wat 'n kroeg is. 'n Toerismekantoor is in die langtermynplan. So, wat dink jy van my waterlelie? Nou, ek dink dis baie mooi. Jy kan maar hier kom werk. Sandra, wat se raad het jy vir mense wat ook 'n besigheid uit niks wil begin? Weet jy, ek dink jy moet dieper in jouself kyk. Iets uit jou hart en uit jou siel uit skep. Dan gaan jy iets skep wat niemand anders nog gemaak het nie. En dit beïndruk mense en dit fascineer hulle en dan het jy altyd 'n wenproduk. Ek stem 100% saam met jou, maar kom ons kyk of hierdie ouetjie gaan dryf. Kyk, vandag was 'n absolute fees vir die oog geweest en ek is nou sommer weer lus om lekker kreatief te leef. As jy nog nooit voorheen jouself as entrepreneur gesien het nie, doen dit nou. Onthou, jy kan in jou vrye tyd iets begin maak en dit op naweekmarkte verkoop. Begin klein en dalk kuier ons binnekort by jou nuwe besigheid.